Die Here is my herder en niks gaan my ontbreek nie. Na waters waar rus is, lei hy my heen. Terwyl ek hier so op die rotse sit, die see in die agterkant en die rustigheid ervaar ek teenwoordigheid van die Here, besef ek net weer eens wat 'n voorreg het ons om weer met mekaar te kan praat, mekaar te kan bemoedig. Te sê kom ons hou vas aan die voete van die Here. Die dae raak al hoe korter, die wêreld daar buite is boos. Maar ek wil julle graag vandag bemoedig met hierdie woord om sê moenie opgee nie. Jy is op die randjie van 'n wonderwerk. Terwyl die water so, die golwe so spoel, dink ek aan 'n ou liedjie wat sê Jesus neem my laste en hy rol dit in die see en hy rol dit in die see. En ek vandag vir jou vra en sê as jy dalk enige laste het, bekommernisse het, vat dit na die Here toe. Gee dit vir liewe Jesus, lê dit by sy voete neer en hy sal jou deurdra, hy sal jou optel, hy sal jou die uitkomste gee. Glo net en weet vandag weer dat die Here het julle elkeen baie baie lief. Mag julle 'n geseënde dag hê wat voor lê. Kom ons hou vas waar julle julle voete sal sit, dat dit oorwinnings op oorwinningsgronde sal wees. 'n Mooi dag vir julle.